Goed, so vandag, as ons les, kan lewe geskep word. Kan ons lewe skep? En ek dink ons almal besef ons kan nie. Ons kan dit nie skep nie. Baie keer dink ons, dis ons wat iets gedoen het. Maar dit is nie. Dit is glad nie. Ons kan dit nie skep nie, al wil ons kan nie. God kan in ons werk om iets te doen, maar ons kan dit nooit self skep nie. Ons is nie die eienaar daarvan nie. En ons Bybelversie is vandag uit Psalm 8 vers 7 wat sê: "U laat hom heers oor die werke van u hande. U het alles onder sy voete gestel." So, ek dink ons uitgangspunt is dat God het ons as mens die kroon van die skepping gemaak. Ons is die kroon van sy skepping. Ons is ook in sy gelykenis geskaap. Ons is ook in sy beeld geskape. Maar ons is die kroon van die skepping. En hy laat ons heers oor die werke van sy hande. En dan later in die reeks sal julle ook sien, daai vers van waar Paulus sê, Apollos sê maar het geplant en die een het, en ek het water gegee, maar God laat groei, nê. So ons kom by daai een ook uit. So ons kan nie lewe skep nie, ons kan maar plant en ons kan maar woeker en ons kan maar dinge doen. En die wetenskaplikes probeer baie om lewe te skep, om letterlik eindelijk die groot knal of die oerknal teorie te bevestig dat daar was elektrisiteit en goed by mekaar en op die ou end het daar proteïen van gekom en jy weet van die proteïen daai ontwikkeling op wat glad net nie sin maak vir ons allemaal nie. So ons wetenskaplike is 'n baie interessante man. Hy is Antoni van Leeuwenhoek. Nou Antoni van Leeuwenhoek was eintlik 'n materiaal smous, sal ek sê, was ek daar 'n bietjie ouliker as dit. Hy het materiaal en goed verkoop en vir dit het hulle vergrootglase nodig gehad om dan die materiaal te kan bestudeer. En hierdie het hom gefascineer. So hy was geen wetenskaplike nie en omdat hy ook nie 'n wetenskaplike was nie, het hy ook nie van sy bevindings opgeskryf nie. Dit was maar Robert Hooke later wat eendag met hom te doen gehad het en gesê het maar begin skryf na die Royal Society of England of so iets, wetenskaplike Science Society. Julle kan op die video sien. En dan en toe hy begin om van sy goed te skryf, en dit was ook baie snaaks, hulle sê ook op van die video's en van die navorsing wat hy bietjie gedoen het, hoe hy dan vir hulle sommer van ander goed ook vertel, want hy, maar met die, dat hy nou daai briewe begin skryf, het hy kon ook nie Engels praat nie. So hy, Antoni van Leeuwenhoek, sy ontdekkings het eintlik toevallig gekom. Nou ons weet, daar is die ding soos toevallig nie, maar het was vanuit sy belangstelling. En omdat hy die materiaal bestudeer het deur die tipe van 'n vergrootglas ding, het hy die begin om sy eie vergrootglase te maak. Hy was dan ook 'n man wat ver oor 100 mikroskope gemaak het, want soos wat ek verstaan, en julle kan kyk 'n bietjie van die video's hoe daai mikroskoop gelyk het, dit was so 'n plat dingetjie, soos dit nou vir my lyk, en net met een lens, so dit was nie 'n saamgestelde mikroskoop. En hy het hierdie lense self geslyp en hy kon tot oor 300 vergrotings sien, wat in daai tyd heeltemal ongehoord was. As ons dan vir Robert Hooke doen, hulle kon baie kleiner vergrotings sien. So met die gevolg, Antoni van Leeuwenhoek het blykbaar sy mikroskoop gemaak en dan het hy nou iets gekry waarna hy gekyk het, onder andere na goed soos plaak op sy tande, sulke aardige goed nie. En hy het dan het hy daarna gekyk, en dan was hy nie seker wat hy sien nie, so dan het hy die goed onder die mikroskoop gelos, of so gelos en 'n nuwe mikroskoop gemaak, as hy nou iets anders wou bestudeer, en dis hoekom hy so baie mikroskope gemaak het. En hy het blykbaar, hy word ook beskou as die vader van die mikrobiologie, want hy het blykbaar gesit en kyk na 'n druppel water onder die mikroskoop. En toe sien hy hierdie klein diertjies wat beweeg, en blykbaar was sy dogter daar naby, wat sy was so 17 jaar oud, en so hy kom kyk, hierdie is, nou, dit kon nie animalcules gewees het, soos wat hulle nou sê nie, want hy was Hollander, of Nederlander, en hy het dus gesê, hierdie is klein diertjies. Ek weet nie wat sou dit in Nederland, kleine diertjies, ek weet nie glad nie wat dit sou wees. Maar hy het hierdie klein diertjies gesien,
En wat ons daar weet, wat hy gesien het, is uiteindelik begin bakterieë en so sien. So hy was die eerste ou wat daai gedoen het. So dit is 'n fantastiese wetenskaplike en baie lekker om te kyk en dan daai videoetjies van Anthony van Leeuwen en ook nou nie sy video's nie, maar oor hom en daar's baie op die internet. Maar ek stuur vir julle dan 'n paartjies aan. So ek hoop julle geniet hierdie lesie om te sê kan lewe geskep word.